Kry julle rakette reg as julle rakette het. Vandag gaan ons saam met 'n tennisspeler kuier, Joanivia Bezuidenhout. Sy gaan saam met ons kuier in die onderhoudsegment, maar voor ek verder gaan, my naam is Junie en vandag gaan ons hier lekker saam kuier op Blitsfokus. Nou soos gewoonlik het ons 'n onderhoudsegment wat Joanivia dan nou saam met ons sal doen en dan gaan ons kyk na nuut op die rak, na alle boeke wat verban is in die VSA of die 15 topboeke wat verban is in die VSA. So as julle van die boeke weet en as julle glo daaraan dat boeke wat verban is moet gelees word, moet julle ingeskakel bly en uitvind wat hierdie boeke is. En ons gaan soos gewoonweg ook na voor in die koor gaan luister en 'n bietjie gaan kuier in die kolle gaan. So bly ingeskakel hier saam met my Junie, soos ons lekker gesels op die Blitsfokus bank. To another exciting episode of In Wat We bring jou liedjes die weer en vertel ook vir julle waar die vis julle mondlik gaan byt. Dit is tyd natuurlik vir wat's nuus. So ons in hierdie segment gesels ons natuurlik oor alles wat nuus is. En ons gesels met Irene Marie van der Walt. Irene Marie. Hoe gaan dit met jou vandag? Dit gaan goed, Junie, hoe gaan dit? Dit gaan awesome met my. Jy weet ek hou daarvan as ek en jy match en alles soos biker girls, dit wys julle net ons is in sync. Ja. Ons het voorheen gepraat dat ons getroud is, so Blitsfokus, ons is getroude Blitsfokus. Ons kan nie getrouwd wees nie, because, you know, the swappel wel goed te redefine, we can't be married, sorry Junie. Ag, maar jy weet, in hart en in siel is ons Ja, getrouwd. emotionally. Emotionally, absoluut. Nou vandag in wat's nuus gesels ons 'n bietjie oor orkestra wat hierdie naweek gaan plaasvind. Die jeugorkes van Namibia gaan by die Namibiese Nasionale Theater optree. En dit gaan 'n interessante tyd of 'n interessante naweek wees, want hulle gaan 'n strykorkes daar het, houtblasers, koperblasers en natuurlik ook perkussiespelers wat dan ook deel sal neem aan die orkesdiner. Want dit is dan nou eintlik 'n diner wat hulle dan nou bymekaar gesit het. Ja. Ek dink klassieke musiek is een van daai dinge wat ons almal in die geheim van hou en ons praat net nie daaroor nie en ons sê nie vir mekaar daarvan nie. Maar ek dink wie kan 'n mooi viool verstaan. Ja. Dit is ek dink dit sal iets baie lekker ding wees om by te woon. En ek dink die jeugorkes van Namibië is een van daai dinge van Namibië waar ons eintlik op internasionale vlak is, waar ons kan kompeteer met ander lande. Sou dit nou 'n kompetisie wees, maar waar ons op daai vlak is. Ek dink die jeugorkes van Namibië is absoluut fantasties. Ek het hulle al 'n paar keer gaan kyk. En dit is regtig, dit is 'n belewenis om hulle te sien. Okay. Ja, jy voel asof jy in Namibië, asof jy in die NTN is, nee, dit Dan sal regtig. ek definitief moet gaan. Dis jy in die orkes en dit is amazing. Ek weet er is 87 jong mense wat dan nou op die verhoog sal wees. So dit is dan nou net die Jana nie. Jana is dan mos nou die abbreviation vir die Namibiese jeugorkes. So dit gaan dan nou meer as net hulle wees en dit is dan nou, hulle het laas jaar 'n Strings Festival konsert ook gehad. Nou die jaar is dan nou die gala of die diner wat hulle gaan hê, die diner konsert. So dit behoort interessant te wees. Dit klink lekker. En as jy natuurlik wil gaan, dis R120 vir groot mense en dit is R50 as jy van 0 jaar tot 18 jaar is. So Junie het ons naweekplanne. Ons het naweekplanne Ons het hierheen. naweekplanne. Ons het naweekplanne, die by kom in, ons gaan na die orkes toe en dit gaan baie lekker wees. Ja, dit Ons sal moet baie vir ons lekker wees. mooi aantrek, dis 'n geleentheid om Ja, nou nie die fashionable en ripped formeel jeans te nie, ons moet wees. maar die little black dress De uit little die black kas dress gaan is haal. uithaal, definitief. Ek kan nie wag hê. Dit gaan cool wees. Ja, en dan op 'n ander noot was Noot. daar 'n op 'n ander noot, see what we did there. Daar was 'n wetsontwerp laasweek in die parlement voorgestel dat 14-jariges
hulle se identiteitsdokumente moet begin kry. So dit was deur die Deputy Minister van Home Affairs, Safety and Immigration voorgestel, Daniel Kashikola. En volgens hom sal dit die proses vergemaklik om vir die nasionale eksamen te gaan sit. Ja, wat dink jy daarvan? Van 16 jaar tot 14 jaar. Ek persoonlik dink dit is so 'n big deal nie. Ek dink dit is 'n bietjie van 'n probleem siende dat ons veral in die sentrale noorde en die uiterste noorde van Namibië sien ons baie volwassenes wat nie identiteitsdokumente het nie. Daar's mense wat nie kan aansoek doen vir lone, soos in staatslone byvoorbeeld as hulle gestremd is of as hulle pensionaris is of sulke tipe dinge nie, omdat hulle nie identiteitsdokumente het nie. Ja. So ek glo ons klas van mense wat kan identiteitsdokumente kry en wat moet identiteitsdokumente kry, is groot genoeg. Ja. Nou vergroot jy die klas, maar jy kan klaar nie half sorg vir die mense wat reeds daar is nie. En ek dink dit is iets wat ons moet aanspreek. Veral in die noorde kla hulle verskriklik baie oor staatsdienste wat nie binne hulle bereik is nie. Ja. En ek dink iets so eenvoudig soos 'n identiteitsdokument is nie net jou reg nie, maar dit is dat jy 'n Namibiese burger is. Dis nie jou reg as 'n Namibiese burger nie, dit is die bewyse dat jy 'n Namibiese burger is. So as ons nie, jy weet, ons sit sentraal en ek meen, okay, ek het my identiteitsdokument later gekry want ek het later eers Namibiese burgerskap gekry. Maar as ons sentraal glo ons, alles is hankie-dorie, alles is fyn, ons is fyn, ons kry maklik ons identiteitsdokumente, maar in die noorde is daar wel 'n probleem. En ek glo, ek is nie seker nie, maar ek dink meer suid is daar ook 'n probleem in terme van identiteitsdokumente. So dit is weird dat ons die klas vergroot en ons maak die pool groter en ons sê nou vir hierdie mense, julle moet ook identiteitsdokumente kry, maar ons kan klaar nie sorg vir die mense wat daar is nie. Dis eintlik 'n goeie punt en Kashikola het ook natuurlik gesê dat niemand geforseer word om identiteitsdokumente te kry nie. Dit is 'n reg wat jy dan nou moet beoefen. So ons kyk maar wat gebeur. Dit moet nog in parlement bespreek word. So dis dan nou nie finaal nie en ek dink dit is dan nou ook tyd vir die publiek om hulle se menings vorendag te bring en om te sê nee, ons stem nie daarmee saam nie en allerlei tipe van dinge. Maar dit is wat ons vir julle het vandag in die nuusgesprek of in Wat's nuus in. Bly ingeskakel en kuier verder saam met my. Good evening and welcome to Sunset News. Dutchman stays on list A in his speech, rate in taxes, and how much. After the break, we take a look at the sports. We bring you economic indicators, tomorrow's weather and sports. I am Aina Raiza Koyam. So nou gesels ons met Joanivia Bezuidenhout, amper sê ek Bekes. Hoe gaan dit met jou, Joanivia? I'm good, how are you? Nee, dit gaan baie goed met my, baie dankie. Nou, ons gaan hierdie onderhoud in Engels doen en ons gaan 'n bietjie met haar gesels oor haar tennisloopbaan. Sy is ons profiel op bladsy 1 van The Zone en dit gaan nou net 'n bietjie, of dit handel net meer oor haar leefstyl as 'n tennisspeler en natuurlik al haar dinge wat sy dan nou so ver bereik het in haar tennisloopbaan in. So, can you just tell us a bit more about the awards you've received so far, being a tennis player at Delta Secondary School, and are you playing outside of Delta as well? Yes, I actually play for Kali Tennis School, and I've played a lot of tournaments so far, and I have achieved a lot of things in tennis, and I would say the greatest thing that I've achieved so far is to make the Billie Jean Cup team for Namibia, and we played that tournament in Kenya, and I was actually the youngest to play. Okay. Now the Billie Jean Cup tournament in Kenya, that took place last week, right? Yes. How was your experience playing in Kenya with all the different players? Can you just tell us a bit more about that? So it was actually really tough. We played on clay, and it was
It was actually really tough to adjust at the beginning to play on a different surface because we don't have clay courts in Namibia. But as as the week went by, we practiced more on the clay courts, and we got used to it. And playing against other players from different countries is a new learning experience, and it was really tough to play against people who are much older than you, but I would say you learn a lot from those matches. Okay, that's awesome. And can you tell us how you did in the tournament? Did you get any gold medals? So in the tournament, since it was a team sport, we had to try to do good for our country, not for ourselves. I played 2 singles and 2 doubles. I lost my singles. I played one of the best players from the other countries, so it was really tough. And I won 1 doubles, but then overall the team came 9th place out of 12 countries. So I'd say we didn't do so bad. We tried our best, and I think we played really good. And can you also tell us about your previous tournaments that you've played before, maybe outside of the country as well, and how you did there? So this year I played a tournament in Zimbabwe. It was also a team tournament. It was actually really good. I played good. I came 6th place in the tournament, and I feel like as I progress, I can do better in those tournaments. And I've also played a tournament in Egypt. The tournament was more tougher than the one in Kenya because that was my very first time playing on clay. Yeah, and I also played against some of the best players from other countries. And I was the best performing player from Namibia during the tournament. Okay. Now you're just 14 years old and still a junior tennis player. Can you tell us what your hopes and aspirations are for when you grow older and what you would like to achieve in your tennis career? As I grow older, I wanna get my rankings higher. I wanna play the 4 Grand Slams. My dream is to win the Wimbledon one day, and I'd like to play more tournaments outside of the continent. Yeah, to get more experience, and I want to one day be the best in the world. The best in the world. I can't wait to see that. Now, can you also just tell us, growing up, where your love for tennis came from, and also just, I know from the article you started playing since you were 9 years old, if I'm not mistaken, on the Okahanya municipal courts. Yes. Can you just tell us a bit more about your upbringing with tennis and why you decided to get into tennis? So before I was playing tennis, I played netball. And netball, I don't think it was really for me because it wasn't that fun anymore. So one day, my dad was just walking from work, and then he walked past the tennis court, and he got the coach's numbers. And then the next day, I decided to try out. And at first, it was really boring. And then the next day, I came again. It started to get more fun. And then eventually, I just came every day for practice, and I really started loving the sport. And I'd say the reason why I'm playing tennis is because I love it so much, and I one day want to make a living out of tennis, and to also help my family one day when I start making a living out of tennis. Okay, that's awesome. So can you tell us, what do you love most about the sport, about tennis? What makes you excited for it, and what makes you want to go further with the sport? So I would say the competition. It's very exciting when sometimes you don't know who you're playing, so your nerves
they start to kick in, and I feel like that's really exciting, and it's an individual sport, so you do everything for yourself, but then sometimes you have to obviously represent your country or your team and so on. Yeah, I feel the most thing I love about tennis is that it's relaxing. You don't put pressure on yourself, and yeah, it's very fun. Okay, it does sound like a lot of fun. And are there any tennis players, international tennis players that you look up to? Roger Federer. Roger Federer, Yeah. you're going to be on his level one day. Yes. We can't wait to see you in the Wimbledon one day, in the US Open, Australian Open. We'll be definitely vouching for you, and all the best with your career as a tennis player, and we hope all the best for your future with that. So thank you very much for joining us today. Thank you for having me. So daar het julle dit. Sy gaan definitief 'n tennisspeler wees wat julle op die uitkyk voor moet wees. So bly verder saam met ons en kuier saam met ons as ons na die nuut op die rak segment toe gaan. Welcome to What's Cooking, where culinary passion meets expert insights. Somebody must really want to cook and want to cook good food. Immerse yourself in the bustling world of professional kitchens as top chefs create mouthwatering dishes. Join us for in-depth interviews as our host explores the experiences and expertise of our guest chefs. Don't miss out. Tune in to What's Cooking on NTV every Friday at 2100 hours and let the culinary adventure begin. This is Africa. Good morning. Hey, it's Aina Raizakaya alongside Diana Mustard. In the ANC conference in December, so starting off with the cycling. Africa, good morning. Do have a lovely Minister Monica Mchangwa has said that with the soccer, the English Premier League continued, the biggest game being. On that note, it is all our love, all our light. Dit is tyd vir nuut op die rak en vandag gaan ons kyk na alle boeke of na meeste van die boeke wat verban is in die FSA. Nou as julle daaraan glo om al die boeke te lees wat verban is en om 'n bietjie meer uit te vind van wat eintlik in die FSA aangaan, moet julle saam met my verder kuier. Nou ek dink persoonlik dat dit 'n insig gee oor die kultuurgeveg daar in die FSA, veral as jy kyk na die boeke wat verban is. Nou interessant genoeg is meeste van hierdie boeke wat deur die LGBTQIA gemeenskap geskryf word, of dit is boeke wat handel oor ras en die rasseprobleem in die FSA, soos die Black Lives Matter movement wat nou 'n paar jaar gelede begin het. So dit handel oor al daai topics wat mense dan nou nie eintlik daarvan nou om oor te praat nie. So as jy daarin glo om hierdie boeke te lees, bly ingeskakel soos ons 'n bietjie na hierdie boeke kyk. En in 2022 alleen was daar 1269 boeke verban in die FSA. So dit is gewoonlik die skole wat hierdie boeke verban of die konservatiewe kandidate wat besluit nee, hierdie boeke mag nie vir leerlinge gewys word of die leerlinge mag dit nie lees nie. So kom ons kyk 'n bietjie wat van hierdie boeke is. Op nommer 1 op ons lys het ons vir Gender Queer, 'n memoir deur Maya Kobabe. Nou dit is 'n autobiografie wat in 2019 geskryf was of vrygestel was en dit is 'n graphic novel. Nou dit handel natuurlik oor non-binêre persone en hulle lewens of hoe dit is om te lewe as 'n non-binêre persoon. En dit is dan nou ook een van die boeke wat 'n teken is vir schoolboards om te sê nee, hierdie boeke word nie in ons biblioteke gewys nie, of die konservatiewe kandidaate sê dit mag nie in skole wees nie, in verskeie streke in die FSA natuurlik. En dit is om 56 dit is 56 keer verban en volgens die konservatiewe groepe is dit geteken omdat dit baie pornografiese beelde uitbeeld in die boek in. So dis natuurlik vir verskeie mense
kan jy dan nou sê hoekom dit dan nou so is, en dit is soms ook verstaanbaar, veral as jy natuurlik 'n ouer is. En dan kyk ons na die tweede boek op ons lys, All Boys on Blue deur George M. Johnson. Nou, Johnson vertel dan nou hoe dit is om 'n swart queer persoon te wees in die VSA, en dit is waaroor die boek gaan, en dit is dan 'n boek wat met verskillende essays, het oor wat dit is om dan nou uit die rak uit te kom, soos ons dit dan nou sal noem. En dan derdens op ons lys het ons vir The Bluest Eye by Toni Morrison. Dit was dan nou eers in 1970 gepubliseer. So dit is dan nou een van, ek sal nie sê 'n klassieke boek nie, maar een van die ouer boeke wat dan nou verban is, en dit handel oor ras hierdie keer, oor die oppressive nature van die VSA en alles wat gedurende die slawe tydperkperiode aangegaan het. Nou dit is die storie handel oor 'n kind wat seksueel ge-abused word en wat dan nou ook verban was in die Southern California High School en ander plekke ook natuurlik. So en dan nommer 4 op ons lys, ons kyk na 5 boeke vandag. Ons sal hierdie reeks, ons sal aangaan om hierdie reeks te doen. So ons het 15 boeke, so vir 3 weke gaan ons oor van hierdie boeke gesels. En nommer 4 op ons lys is Out of Darkness deur Ashley Hope Perez. Nou dit is in 1937 gepubliseer en dit gaan oor 'n explosion wat omtrent 300 leerlinge laat afgesterf het. So, dit is dan nou by 'n Texas hoërskool wat dit dan nou gebeur het, en dit bied 'n historiese konteks aan vir alles wat aangaan. En dan nommer 5 op ons lys is Flame deur Mike Carato. Dit is 'n award-winning boek wat dan nou in 2020 gepubliseer was, en dit gaan oor 'n jong seun se moeilikheid om dan nou te verstaan om sy seksualiteit te aanvaar en al daai tipe van dinge. So dit is ons 5 boeke wat ons vandag oor handel. Nou, julle kan julle kommentaar onderlos om vir ons te vertel, dink julle dit is reg dat hierdie boeke verban is, wat julle opinies is? Nou, almal het natuurlik hulle eie opinies oor verskeie dinge, so ons sal graag jou opinie wil hoor oor of julle dink dit 'n goeie idee was om hierdie boeke te verban of nie. So, volgende week gesels ons weer oor boeke wat verban is in die VSA, so ons sal dit doen deur 3 weke, so bly ingeskakel en moet nêrens gaan nie. Welcome to My.NA Cars, your ultimate destination for everything automotive. I am your host, Diana Master. Teamwork makes the dream work, right? Discover the latest models, innovative technologies, and expert insights from our passionate hosts. Learn essential maintenance tips and get exclusive behind-the-scenes access to the automotive industry. Don't miss My.NA Cars on NTV every Thursday at 2100 hours. Tune in and ignite your passion for automobiles. Nou, ek het lekker saam met julle gekuier vandag en ek hoop julle kan dieselfde sê. As julle enige kommentaar het om te gee, moet julle nie skaam wees om met ons te gesels nie. Julle kan ons natuurlik in ons kommentaar section met ons 'n bietjie gesels, of julle kan vir MyZone of Republikein 'n persoonlike boodskap stuur en ons sal daarna kyk. Nou, ons gaan definitief weer volgende week dieselfde storie doen en ons gaan weer hier kuier op die Blitsfokus bank natuurlik. 5 uur in die namiddag op Woensdag. Julle kan ons ook kry op YouTube en natuurlik ook op DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25. So bly saam met ons ingeskakel en kom kuier weer saam met ons volgende week en soos gewoonlik bly nuuskierig.